Ek gaan wen. Ek gaan beslis wen. Ek gaan wen en dis nie net woorde nie. Dis 'n verklaring wat ek maak. Dis 'n doelbewuste besluit. Dis 'n keuse wat ek maak. Nou wanneer jy so 'n keuse maak, dan kom die heelal in beweging in jou guns. Dit maak nie saak waar jy nou is in jou lewe en waarvandaan jy kom nie, of watter struikelblokke oor jou pad gekom het nie. Ek gaan wen en ek het niemand se toestemming nodig nie. Ek het niemand se goedkeuring nodig nie. Ek weet wie ek is en ek weet ook waartoe ek in staat is. Mense, my liewe mense, die eerste ding wat jy moet verstaan diep hier in jou binneste is die volgende. Sê vir jouself dit oor en oor. Ek verdien dit om suksesvol te wees. As jy nie dit van jouself glo nie, hoe verwag jy dat ander dit van jou moet glo? Onthou dat elke liewe mens wat groot dinge bereik het, hulle het 'n ongelooflike vertroue in hulle self gehad. Hulle was nie van die mees intelligentste mense nie, maar hulle het geweier om onder te bly en nie bo uit te kom nie. Dit is die eerste stap en dit is om jou mag en jou krag terug te eis. Eis die gedagte terug dat jy magtig is binne jouself. Jou lewe en jou toekoms word nie beheer deur moeilike omstandighede nie. Ook nie deur foute wat jy dalk in die verlede gemaak het nie. Nee. Jou lewe nou word bepaal deur dit wat jy besluit om te doen vandag. Jy wys nie vinger nie. Jy blameer nie ander mense of dinge nie. Jy neem eienaarskap van jou lewe, jy neem eienaarskap van jou besluite. Dis wanneer alles vir jou in jou lewe begin verander. Die oomblik dat jy verantwoordelikheid vat vir jou lewe is die oomblik wat jy jou persoonlike mag en krag terugvat. Dan begin jy aksie neem. Jy gaan oor tot aksie. Dan begin jy wen. Natuurlik gaan dit nie maklik wees nie. Moenie vir een oomblik dink ons laat dit nou baie maklik klink hierdie. Van wanneer af is die lewe maklik? Natuurlik gaan daar tye wees waar dit vir jou voel alles werk teen jou. Beteken dit dan nou dat jy in 'n hoekie moet gaan sit en vir jouself jammer kry? Nee, glad nie. Swaar en moeilike tye is die brandstof vir jou persoonlike groei. Wanneer jy teenkanting ervaar, dis wanneer jy groei en sterker word. Nou raak jy meer vasberade. Die meer die lewe jou toets, moenie dit verwerp nie, omhels dit. Nou is jy gewillig om vorentoe te beweeg met jou lewe, ten spyte van die feit dat die lewe dalk baie moeilik op hierdie oomblik vir jou is. Is jy bereid om te stry teen die ongemaklikheid wat jy nou deurgaan? Die persoon wat gewillig is om te volhard wanneer ander opgee, daai persoon gaan wen. Maar om te wen is om elke dag jou verskyning te maak en die dinge te doen wat vir jou belangrik is. Selfs al sê 'n stem hier binne in jou om op te gee, weier om doodgewoon te bly. Om te wen is om jou beste te gee, elke oomblik van jou lewe. Jy is toegewyd om te bereik wat jy besluit het jy wil bereik. Jy het alreeds in jou kop die prentjie van dit wat jy graag wil bereik en die persoon wat jy graag wil wees. Niks en niemand gaan in jou pad staan om daarby uit te kom nie. Jou besluit is finaal. Daar's geen omdraai nou meer of opgee nie. Die ou gesegde, aanhouer wen. Dis waar.